Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus waar hy hier aan die einde van sy lewe voor die oordele van mense staan en mense moet trotseer en verduidelik. En ons vat hierdie woorde persoonlik asof hy met ons praat. Johannes 18:36 sê Jesus. Jesus antwoord toe: Ek is 'n koning, maar nie 'n aardse koning nie. As ek 'n aardse koning was, sou my volgelinge hand en tand beklei het om te keer dat die Jode my vang. Dis miskien wat aardse konings doen, maar ek is nie so 'n koning nie. Jesus maak die groot skeiding tussen planeet Aarde en die koninkryk van God. Die rede waarom hy gekom het, is om mense voor te stel aan 'n alternatief. Ons het planeet Aarde en dan het jy 'n ander alternatief, God se koninkryk. En Jesus sê, ek het nie gekom as 'n aardse koning nie. En hierdie is my en jou grootste probleem. Kom ek verduidelik vir jou so. Hierdie was die Jode se grootste probleem. Die Jode het behoefte gehad aan 'n aardse koning. Ek en jy het vandag behoefte aan 'n aardse koning. Ek praat nie net polities nie, dit ook, maar jy het behoefte aan 'n aardse koning. Iemand om jou finansies uit te sorteer. Iemand om jou huwelik uit te sorteer. Iemand om jou werk. Iemand om jou liggaam. Iemand om aards koning te wees. Maar Jesus sê, ek het gekom om 'n ewige koninkryk te begin. En heeltemal voor te stel aan 'n heeltemal 'n ander manier van lewe. 'n Manier van lewe nou wat jou vry maak van al hierdie aardse behoeftes. Jesus kom sê eintlik 'n groot ding hiervan. Weet jy, hierdie lewe is tydelik en ek wil jou eerder help met dit wat regtig tel. Ewigheid, baie groter as tydelik. Dit het 'n invloed op tydelik, maar ek kom werk nou aan jou ewigheid. Ek en jy staan voor Jesus. Is hy vir jou 'n goeie koning? Is hy 'n koning wat jy wil volg? Ja, hy is nie die aardse koning altyd wat jy wil hê nie, maar hy is die ewige koning wat vir ewig jou hele lewe kan verander. Kom ek en jy kies vandag die ewige koning wat hy is in ons lewens. Hemelse Vader, ons het soveel keer behoefte aan 'n aardse koning om aardse veranderings te bring. Maar U sê, ek wil 'n groter verandering bring. Ek wil 'n ewige verandering in jou lewe bring. Ek wil jou vir ewig in vrede en harmonie bring. Ek wil jou vir ewig in die lig bring. En Here, daarom kies ons baie keer teen alles wat in ons binneste skop en sê, ons kies hierdie ewige koninkryk van Jesus. Dankie daarvoor, Here. Help ons om in hierdie lig te leef, hierdie realiteit te leef. Van Jesus as koning, die ewige koning van die heelal. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons dienste toe, eredienste toe. Dis oral beskikbaar, streaming, Facebook, al hierdie plekke, op ons apps en dan natuurlik op TV. So gaan volg dit, gaan kyk dit gerus en bly deel van ons reekse. Goed gaan, sien jou weer.